Hallo almal en welkom by nog 'n video vir Silver Lining Treasure Chest. Vandag gaan ek vir julle lees uit die boek van Romeine, Romeine hoofstuk 12 en ek gaan vir julle lees vers 12, waarna ek vir julle net 'n kort oorsig gaan gee van wat hierdie vers vir my beteken. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. En vir my is hierdie vers beteken dit basies ons het altyd hoop. Maak nie saak hoe swaar dit in ons lewe gaan nie, ons moet altyd hoop hê. En al gaan dit ook hoe swaar, ons moet nooit ophou bid nie, want gebed dra krag. So ek hoop julle het 'n geseënde dag. Onthou om hierdie video te like, gaan subscribe hierdie channel en los 'n comment van wat hierdie vers vir julle beteken. Ek sien julle volgende keer.